Jou daaglikse CLF inspirasie. Jesus waarsku. Jesus sê toe vir hulle: "Pas op dat niemand julle mislei nie." Markus 13 vers 5. Die disippels en Jesus het alleen op die Olyfberg gaan sit en gesels. Hulle vra toe vir Jesus wanneer die einde van die aarde sal wees en wat die teken sal wees wanneer dit sal gebeur. Jesus waarsku hulle toe teen die misleiding van mense wat sê dat hulle 'n boodskap van Jesus gekry het, maar wat valse gerugte sal versprei. Vandag is daar nogal mense wat voorspel wanneer die aarde sal vergaan. Daar is ook mense wat voorgee dat hulle die Christus is. Dit is waarom die Here vir ons gewaarsku het teen sulke mense. Vir God se kinders sal dit wel moeilik wees in die tyd wanneer die einde naderkom. Ons moet net tot die einde toe aanhou in ons geloof. Wanneer daardie dag aanbreek, sal die Here self vir ons sorg en vir ons almal kom haal. Kom ons bid saam. Here, help my om nie deur valse mense mislei te word nie. Amen.